Gautengers ken Irene goed. En nie Kaapenaars, dis nie 'n meisie nie, maar 'n plek naby Pretoria. In 1889 het 'n sakeman die plaas gekoop en aan sy dogter vernoem. Paul is by die Irene Country Lodge. Alhoewel lente nou om die draai is, moet ek vir julle sê, daar's nog steeds 'n lekker koue byt in die lug. Maar vandag plaat my glad nie, want dit gee my die perfekte verskoning om 'n paar warm nageregte te proe. 'n Mens mag mos maar in die wintermaande so ekstra vetlaagie om die middel kry. Moeilik om te glo dat die plek eens 'n werkende varkplaas was. Dis deesdae so spoggerig dat die Italiaanse sokkerspan in 2009 met die FIFA Konfederasiebeker hier gewoon het. Vilna Heymans, 'n hotelbestuurstudent, is in die kombuis en so soet so stroop. Goed, Vilna, ek weet jy gaan vandag vir my 3 geregte maak. Nee, Paul, ek gaan 4 maak, maar die 4de een is 'n verrassing. Dis 'n bonus. Maar hierdie is seker die eerste een, dit is die Ubuntu tertjie. Dis reg, dis die Ubuntu tertjie. Jy kan maar so lank proe. Ek het besluit om hom in te sluit omdat ons die plek van verblyf vir die Amerikaanse sokkerspan was tydens die Wêreldbeker. Dis 'n ag Amerikaanse apple pie soos hulle dit sal noem, met 'n Suid-Afrikaanse inslag, botterskorsie met kaneelsuiker. Mense proe baie beslis daai appeltert smaak, maar daar's ook ietsie anders by en die kaneel kom heerlik deur. Dis een van die belangrikste bestanddele in die nagereg. Eers druk ons die sirkeltjies met die koekiedrukkers uit. Jy kan enige vormpie gebruik, maar ek druk hulle dubbel uit sodat ek 'n bietjie hoër kan maak. Dan meng ons die mascarpone kaas met die strooisuiker en die eier klits ons saam met bietjie vanille. Dan meng jy die 2 goedjies saam en jy skep 'n lepel daarvan bo op jou deegie uit. Hier het ek gaar botterskorsie wat ek in klein driehoekies gesny het. Ek doop hulle in bietjie kaneelsuiker vir lekker geur en ek pak hulle dan soos 'n sonnetjie bo op die deegie uit. Bo op dit kom daar 'n klein baba appeltjie. Dit is nou waar die American apple pie gedeelte inkom. En dan sit ons hom in die oond by 180 grade vir so 20 minute. Sjoe, maar lyk eintlik al klaar reg om te eet, maar ek sien hier's nog so lekker appelsous hier, is nou sy beurt. Dis nou sy beurt. Waarvan hy gemaak is die sap wat uit die blikkie uitkom saam met die baba appeltjies, bietjie Chardonnay wyn, kaneel en mielieblom waarmee ek dit verdik het. Ons gaan dit gebruik om bo op die tertjie te sit te laat mooi lyk. En dan het ek ook hierso in 'n spuitsak dieselfde sousie met van die vulsel hierso en sjokoladesous waarmee ek dit hier buite om gaan versier. En dan rond ons dit af met 'n sjokoladeblaadjie. Daar sê. So wat dink jy? Paul, jy het nou jou eie twist ingebring. Verdrink die appeltjie tert. Maar ek smaak oor 'n tert met 'n lekker vulsel. Jy het klaar die ander een geproe. Hier staan we vir die volgende proe. Okay. Hi, Tabu. Hallo, Paul, hoe gaan dit? Lekker man. Nou, Tabu, soos ek het gaan jy vir my 'n bietjie van 'n alternatiewe brood en botterpudding maak. Ja, ek gaan nou 'n brood en pudding maak, maar ek gaan piesangbrood gebruik. Fantasties. Ek is mal oor piesangbrood. Wat ons gaan nou doen, jy kry 10 eiers, dan breek hulle in die skottel. As jy is klaar om die eiers gebreek het, vat jy room, gooi in die suikerrok, gooi dit in, bietjie van die rosyne, gooi dit in, meng dit saam. Dan vat jy die brood, dip dit in die mixer en dan sit hom in die bak. En dan as jy klaar is, vat jy die saus, gooi bo en sit net bietjie melk by. Dan vat jy dit, gooi in die ont. Nou, Tabu, sien dat hierdie 'n brood en botterpudding is. Het ons nie 'n redelike kardinale bestanddeel gemis nie. Ek bedoel, waar's die botter? Hierdie resep kom van die 17de eeu van Britain af, waar hulle die brood wat klaar gesmeer het in botter gebruik saam met melk, maar nou ons gebruik dit nie meer nie. Ons gebruik die room wat klaar ryp genoeg is. Ja, daai room help my so 'n bietjie warm te hou in die winter. Dit help bietjie, maar nou ons gaan dit opdien met pistachionette met roomys saam met karamelsos. En gelukkig vir Paul was dit toe tyd vir die proeslag. Ja. Jy weet, Tabu, gewoonlik is ek nie so mal oor brood en botterpuddings nie, dit is 'n bietjie eenvoudig. Maar hierdie, saam met die piesangbrood, roomys en karamel, is wonderlik. Hey, moet te veel van daai eet nie, want ons moet met die volgende ene begin. Dit is pudding met twist. Smaak dit in 'n koppie. Wat ons doen, jy kry net meel, suiker, eier, meng jy dit saam, dan gooi jy die olie in, meng dit saam. As jy sien dat dit is mooi gemeng het, gooi jy die konfyt in. Mense kan seker maar enige tipe konfyt gebruik. Ja, jy kan enige konfyt gebruik. Jy kan koffie ook insit, Milo, enige iets wat jy wil insit. Dan meng jy dit in, gooi in die koppie. 3 minute in die micro, dan is klaar. Stel jou mikrogolf op hoog en voel aan die einde van die gaarmaaktyd of die deeg bo-op nog nat is, veral as jy meer as een terselfdertyd maak. Indien wel, sit dit nog so 30 sekondes in en toets dan weer. Die nageregse basis is soos die van 'n Malva of Jan Ellis pudding.
Die idee is dat jy dit maak terwyl jy die ketel aansit om vir jou gaste koffie te maak na ete. Jy kan die deeg 'n paar ure vooraf maak, in die glase skep en in die yskas hou. Haal dit 'n bietjie vroeër uit dat dit kamertemperatuur bereik voordat jy dit mikrogolf. Rond af met room, ingelegde appelkose of ander vrugte en 'n kruisementplaartjie. En kyk, hierdie is my gunsteling tipe nagereg. Dit is vinnig, smaklik en heerlik, maar baie ryk. Dis 'n lekker son. Ja. Ek's bly jy het my kombuis daar nie te vuil gemaak nie. Nee, is dan nie te erg nie. Okay, sien ek julle later. Is jy reg vir die laaste ene, Paul? Ja, maar jy het gesê dis die verrassingsnagereg. So wat presies maak ons? Ek noem dit 'n 3 van alles verrassing. Die oorspronklike resep is 'n 3 bestanddele pudding. Dis kondensmelk, lemoensap en is 3 eiers en dit gaan vir 30 minute in die oond. En die verrassing wat ek bygesit het is sjokolade onderin en 'n bietjie lemoenlikeur. Hoe ons dit maak is jy vat die kondensmelk, lemoensap en die lemoenlikeur en jy meng dit saam tot dit lekker glad is. Sien jy gebruik hoofsaaklik hierso 'n lemoen en 'n lemoenlikeur basis, maar jy kan seker enige ander vrug en alkohol kombinasie gebruik. Jy kan as jy nog steeds die twee bymekaar laat pas. Wat jy dan doen is om die eiergele by die mengsel te meng. En dan vat jy die eierwitte wat ek reeds styf geklop het en jy vou dit liggies by die res van die mengsel in. Dit is nou redelik glad, so ons kan seker maar bo op die sjokolade sit. Dis reg, jy sit dit bo op die sjokolade en dan sit in die oond vir 30 minute. Kies die soort sjokolade waarvan jy hou, breek dit in blokkies of kap fyn en sit onder in die rammekens. Dis hy Paul, ek gaan hierdie in die oond sit, gaan wag jy so lank vir my by die kaggel, dan kry ek jou daar. Reg. Nageregte het 'n baie lang geskiedenis, maar het aanvanklik van die middeleeue af tot in die 18de eeu 'n vleisbasis gehad. Die eerste soetpuddings het bestaan uit meel, suiker en neute en is soos 'n doekpudding in sakkies gekook. Selfs vla het aanvanklik vleis, kaas of peper in gehad. Flan of randkoek, soos dit in Afrikaans heet, is waarskynlik die heel bekendste en aangepaste vlaabasispudding in die wêreld. Mens proe die kondensmelk, die bitter sjokolade en die suur sitrus. Dit speel lekker met jou smaaksintuie. Nou ek moet eerlik wees, ek het vandag redelik skuldig gevoel oor al die lekkernye wat ek geëet het. Maar as die mense rukkie lank stil sit en wag, dan gaan daai gevoel gelukkig verby. Nou bederf jouself vir die laaste paar dae van winter, wees 'n bietjie stout en geniet 'n soetigheid. Dit is inderdaad 'n wonderlike manier om die geselligheid van winter te vier. En kyk, makliker as ons 4 resepte vandag, kry jy beslis nie.